Dink jy ooit aan wat van die kinders gaan word wanneer ons dalk eendag nie meer daar is nie? Dink jy hulle gaan oukei wees? Ja, ek dink gereeld daaraan, maar ek vermy dit. Mens wil nie hê die kinders moet sukkel as daar iets met sou gebeur nie. Veral met skole en universiteite. Dink jy nie ons moet dalk iemand gaan sien of met iemand gesels wat ons kan help om goed soos lewensversekering en daai goed in plek te kry nie? Ja, mens wil nie wag tot iets gebeur en dan besef dis te laat en ons moes dalk meer gedoen het nie. Om te beplan vir die toekoms begin met een opregte gesprek. By TBS Brokers help ons families om te beskerm wat vir hulle die belangrikste is. Lewensdekking, beleggings, risikobeplanning en nalatenskap help ons om die kinders se môre vandag te verseker.